Ons is nou vervolgings by hoofstuk 25 in die boek Handelinge. Ons lees vers 1 tot 5. Drie dae nadat Festus in die provinsie aangekom het, het hy van Caesarea af na Jeruselem opgegaan. Daar het die leierpriesters en die Joodse leiers sy aanklag teen Paulus by hom ingedien. Hulle het 'n beroep op hom gedoen en om die grens gevra om Paulus na Jeruselem te laat haal, aangesien hulle 'n hinderlaag beplan het om hom onderweg dood te maak. Fistes het egter geantwoord dat Paulus in Syria en Anhouding sou bly, maar dat hy self spoedig daarin sou vertrek. Laat diegene onder julle wat bevoeg is dan saamgaan, het hy gesê, en laat hulle hom aanklaas daar enigiets onwettigs by hierdie man te vind is. Die verhouding tussen die Romeine, die Romeinse regerders en die Jode was 'n baie delikate verhouding die Jode wou aan die een kant natuurlik nie deur die Romeine regeer word nie, maar hulle was geforseerd gehoorsaam en dikwels uit vrees vir hulle lewe. Aan die ander kant weer was die Romeine ook nie noodwendige gaande oor die Jode wat konstant probleme veroorsaak het nie, maar hulle wou die Jode gelukkig hou. As die Jode ongelukkig is en wanorde veroorsaak, dan plaaste die Romeinse prokurators en bevelvoeders in 'n baie slegte lig. En so word Felix dan nou opgevolg deur Festus. En Festus is baie ywerig om reeds van die begin af goeie verhoudings met die Jode van Jerusalem te vorm. En daarom, toe hy skaars aangestel is, het hy gegaan na Jerusalem, sekerlik dan ook om 'n gesprek te voer met die Joodse leiers, met die Jode om bande met hulle te smee, om bande met hulle te bou. Die Jode besef hierdie nuwe regerder wil in hulle goeie boekies wees. En daarom versoek hulle hom om 'n guns vir hulle te doen. Die guns wat hulle van hom vra is dat hy vir Paulus na Jeruselem moet bring. Natuurlik is hulle agenda om vir Paulus dood te maak. Dit herinner ons aan die vorige keer wat daardie groep van 40 Jode 'n eet gesweer het om Paulus dood te maak. Hierdie keer is dit nou egter nie daardie faksie van 40 Jode wat hom wil doodmaak nie. Hierdie keer is dit die leierpriesters die joodse leiers wat daarop uit is om ontslaa te raak van hierdie noem dit nou maar paulus probleem na 2 jaar onthou 2 jaar het verloop felix het vir paulus uh, toe gesluit in boeie gehou vir 2 jaar steeds na al hierdie tyd brand die jode se woede vurig hulle wil nog steeds ontslaa raak van paulus Dit word nie vir ons hier beskryf nie, maar ek kan my net voorstel dat Paulus in hierdie 2 jaar veral geestelike uitdagings beleef het, sekerlik ook liggaamlike uitdagings, maar jy kan jou net indink hy moes hy moes leer om vergenoeg te wees met wat hy het in die omstandighede wat hy was, daar in gevangenis. Hy moes leer om te wag op die Here vir uitkomste. Hy het nie geweet wanneer hy vrygelaat gaan word nie. Hy het geweet hy gaan na Rome toe moet gaan. Dit het die Here aan hom bekend gemaak, maar hy het nie gesê wanneer nie. Hy moes leer om geduldig, geloewig die beproewingstyd te deurstaan. Gelukkig sien ons dat Festus deeglik bewus was van hierdie Paulus probleem. En Festus is ook iemand wat op sy voete kan dink. Hy doen die regte ding en hy sê Paulus gaan nie na Jeruselem toe kom nie. Hy gaan vir Paulus in Caesarea hou. Festus wil ook nie onrus veroorsaak nie. Hy wil niks moeilikheid hê nie. So daarom hou hy vir Paulus veilig in Caesarea sodat hulle hom dan daar kan ondervra. Festus doen die regte ding. Hy sê vir die Jode: "As daar 'n probleem is met Paulus, dan moet hulle die ordelike kanale volg wat daar gestel is vir situasies soos hierdie. As hulle iets het teen Paulus, dan moet hulle hom kom aankla en dan moet hulle dit kom bewys." Ja mos Vader, sommige van ons word dalk ook vir baie jare al beproef. Dalk deur siekte, swaar kry, stekenne verhoudings. Dalk word ons beproef op op geestelike vlak. Ons moet leer om vergenoeg te wees met 'n situasie in ons lewe. Ons moet leer om te wag op U vir uitkomste. En ons gebed is nou vanoggend dat U ons asseblief sal help om om gelowig en geduldig te volhard. Amen.